of God were foreseen to enter to enter. Now, the Bible says, and Jeremiah 20, verse 24, niemand kan hun geheim my plek wegkry sonder dat ek hom sien, spreek die Here. Ek is oral in die hemel en op aarde, spreek die Here. Baie mooi teksvers, nee, niemand kan van God wegkry nie, want hy sien ons, hy is oral in die hemel en op aarde. Nou, ek het net jy stukkie raak gelees, is van Stefan Joubert, hy het in die beeld Korata Boos, wat ons die Bybel het, het hulle die beeld van Boos, hy het stuk geskryf. En hy sê, en het my nog eens laat dink, ons het een gesegde wat ons aanhaal, en ek het het ook altijd gedoen. En miskien ga jy het sê, ja, jy het het ook doen. Ons sê altijd, ek staan op die woord van God. Nee, met ander woorde, ek glo die belofte van God wat hy vir my het. En is al my nee, want ons glo dit, dit is ons so. Maar, baie van ons, skryf hy, weet meer van Godse beloftes as hy teenwoordig het. Hy sê, dit is om God af te staal tot een belofte maker en om sy rol as Heer en Hemelse Vader ook oor mislike, skryf hy. Hy sê, dink een bykie aan hierdie gedachte. As, hoe sal jy voel, as jou familie jou bekend stel of jou nader as die belofte, die een wat die belofte sê, en nie die een met wie hulle verhouding is. Hy sê, dit net hoe moet God daarover voel, dat elke keer as ons na hom toe gaan, dan herken ons ook nie as God in die woordigheid nie, maar aan die beloftes. Ons nader om met beloftes, ons loop om aan met beloftes. En hy sê, God wil bekend staan, nie as een belofte maker en belofte nakomer nie, maar as een voltydse nabyheid in ons. Dit is mooi gesê, nee, hy wil voltyds nabij aan ons wees. God wil so nabij aan ons wees kryf, dat hy selfs die hare op ons kop tel. So ek wil, maar nog steeds ten spyte daarvan, dat God nabij in ons wil wees, is sy beloftes een realiteit in ons lewens. Want sy beloftes is die Bybel volgeskryf. Dit kan nie van mekaar weg is. Maar hoe bestuur ek dit, dat dit reg van toepassing is in my lewe en dat ek het reg benader, want ons as mense is geneig om eerder alles te wil heen, alle beloftes en God te gebruik as die type van die genie in ons levens. Julle weet wat is die genie, nee, daar hoek jy die lamp, as jy om lamp die vijf aan, kom die genie. Nou, ek het een paar punte gebring vir jou vandag oor, hoe kan ek anders kyk na God en sy beloftes juist vir 2020 in ons levens. Want ons eigen wil nie God net beskou as die een wat die beloftes my bring. Ek wil regtig sy teenwoordigheid in my lewe ervaar en beleef en deel maak. En ek glo net soos jy. So, eerste punt wat ek wil doen, moet nie die beloftes sien, maar sien God as die belofte. Die Bybel leer vir ons, dat alles is in hom,
ja en amen. So dis met ons ons fokus bring nie op dit wat jy kan kry nie, maar in die gewer van dit wat aan ons gegee kan word. Naamlik God. As God nie in die beloftes is nie, is die beloftes niks werd. Al beloof hy wat in die Bybel, as God nie in dit is nie, as jy verstaan wat ek bedoel, is die beloftes niks werd. So daarom moet ek God in alles insit, in my lewe, in die beloftes, in dit wat ek kry, in dit wat ek uitgee, so dat hy betrokke sal wees en dit sal seën. Sonder God se seën beteken daai goed nul op gefondheid. So daarom moet ek God sien as die belofte. En die grootste belofte is, toe hy sy seën vir ons gestuur het. Wat so lief het ek die Bybel gehad, dat hy het sy enige gebore seën gegee het, as in geskenk, belofte. Dit is die grootste belofte. Al die ander goed is maar bysake. Daarom moet ek hom eerstens raak sien. Wanneer ek aan bid, weet ons is geneig om te bid en begin ons dadelik met 'n vraelys. Here, hallo, sal jy asseblief my dit en dit en dit en hier siekte en dit en dit en dit en nou het jy en dit en dit en dit. Maar wat van hallo, hoe gaan dit met u? Here, dankie dat ek u kan ken. Dankie dat ek kan u leer ken en kan ontdek in my lewe. En dan begin ek. Dit is jy, as jy as ouers die konsep het, as jou kind die hele tyd net gekom met vraag, jy gaan bietjie moeilik raak. Dis hoe ons moet kom. Ons moet begin hom ken. Ons moet hom begin sien vir wie en wat hy is in ons lewens. Ek wil so ver gaan nou, hoe voel ons nie is te vaar vir al die beloftes nie, want dit sal outomaties bygevoeg word. Want hy sal gee wat vir ons moet toekom. My tweede punt, God se teenwoordigheid bevestig sy beloftes. Sodra ek God innooi, sodra ek sy teenwoordigheid erken in my lewe en ek beleef, sal al die beloftes outomaties van toepassing wees wat hy vir my beloof. En let wel, nie al die beloftes is dadelik van toepassing in my lewe. Ons wil dit graag so hê, maar hy sal vir ons gee volgens dit wat hy goed dink vir ons lewens. Ons wil dit hoor. Want jy sien, ons wil eerder my selfsugtige ek bevredig. En my selfsugtige ek teenwoordigheid wil ek vervul met allerlei dinge in plaas van dat ek vervul word met God se teenwoordigheid. Daarom moet ek hom erken en in hom in sy teenwoordigheid die lewe soek. En as ek hom kry en my selfsugtige ek kruisig, dit waarvan Jesus gepraat het, sal al die dinge van die koninkryk, wat sê hy, soek eers God se koninkryk en al die ander dinge, al die ander beloftes en alles dit wat my moet toekom sal kom. Nie anders nie. So as ek 'n suksesvolle 2020 wil hê, begin God se teenwoordigheid in dit soek. Moenie dit soek wat jy kan kry of bereik nie, begin God in dit soek. God was reeds in 2020. Hy het reeds bedoel. So soek jy jou vir hom. Daarom moet my sentrale punt God wees met sy teenwoordigheid in my lewe. Dis wat Paulus geskryf het en dis waar sy oor hele lang gepraat het. Hierdie geheim is nie dit wat ek kan kry en dit wat my vervul nie. Maar hierdie geheim is Christus in my. Dis waar oor die lewe. Dit is waar oor 2020 Christus in my. Alles oor hom. En alles. En ek wil dit so sê, al gebeur wat in 2020 negatief vanuit 'n
uit 'n fisiese oogpunt uit, uit 'n wêreldse oogpunt uit, sal alles ten goede meewerk, want Christus is in my. God sal my nie verlaat nie, want sy teenwoordigheid is met my. Al kom byt oor my pad, God is teenwoordig. Dan, laaste, God se beloftes lei my. Dit wat God vir jou gee, sal jou lei na daartoe hy jou wil hê. Sy beloftes, dit wat hy aan my jou gee, gee hy volgens nie my planne en my begeertes en my ambisies nie, maar volgens sy plan. So as jy nie ontvang nie, is nie dat God nie gee nie. Daar gee God, maar jy sien nie die haakie, want dit is nie die plan wat jy wil hê nie. So begin ek sien dit wat God gee, sodat jy begelei kan word waarna toe hy jou wil vat. En ontvang dit wat hy vir jou gee. En sê vir hom dankie. So sy teenwoordigheid openbaar sy plan. So ons moet nie wegkruip soos wat hierdie teksvers gesê het, want selfs in die geheime plek sien hy jou. Hy sien jou, oral. Maar dalk voel jy vandag, dat met al hierdie goed, wat oor jou pad kom, al hierdie probleme, al hierdie verantwoordelikhede, al hierdie goed, is soos 'n berg op jou, en jy is toegegooi, weggesteek, met al hierdie goed. Dit hierdie tekstvers baie duidelik. Al is jou probleme hoe groot, al voel jy hoe klein, want as jy gesien het, daar sê, as jy gaan doen jou eendag in guns, en januari is verby, en jy weer pa land in die bank, gaan na die planetarium toe, daar in die tuin, en gaan beleef net die presentation wat hulle gee, en jy besef, hoe klein, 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 klein ons is, want jy maak die saak, hoe klein, hoe klein, hoe klein jy is, God sien jou. Is dit nie amazing? Die almagtige God, wat die skepping geskep het. Ek weet nie hoeveel, ek kan nie onthou, het gesê miljoene, biljoene, jy weet hierdie melkweg wat ons sien, wat jy stel het. Hulle sê, daar is miljoene, biljoene nog ander, wat hulle nog nie eens ontdek het. Is te ver. Dan as jy uitzoom uit die melk weg uit, dan jaak die aarde heel weg. Want dit is te klein om te vergelyk. En dan besef jy, maar jy, hoe kom die moeite? Hoe kom die moeite met my? Wat so klein is. Wat so vol nonsens is. En dan besef jy God sy liefde en grootheid om hy ons maak sê. Daar is spikkelkie. Die aarde is die spikkelkie, maar ons dink die hele aarde draai om ons. Dan sê hy nog steeds, ek sien jou, want dit is liefde. Ek het een plan vir 2020 vir jou. My boodskap vir jou, kom 2020 sien. En daar soveel beloftes is, beleef sy om teenwoordigheid te alles. Selfs in die sleg, Anna, want selfs in die sleg is hy daar ook, en hy sal ons begelei en lei. Heere, baie dankie, dat ons kan weer, U is met ons. U begelei ons, en die beloftes is daar vir ons. Maar ten spuite van net die beloftes raak sien, Heer, bid ek dit vir oggend, Heer, dat U ons oos oormak, dat ons God sal sien, die gewer van die beloftes, so dat ons hom sal verheerlik en vereer, en in dit sal al die regte goed in my lewe inkom, soos wat U dit vir my beplan het. En ons sê vir U baie dankie, in Jesus' naam. Amen.